Moenie die laaste episode van Seisoen 2 mis nie. Wil die vyf van die bestes en die paneel by mekaar kom om te gesels oor wat hulle bereik het en tot die kern kom van wat 'n nisboer nis maak. Moenie nisboere misloop nie. Maandag aan die 8 uur op Via.